Sien, ek het ook groot geword met country muziek. En is baie amazing om vir my pa hallo te sê vanaan. Hy het my geleer alles wat ek weet van country muziek. En dit ek natuurlijk in myself probeer skryf. Hierdie liedjie is my lewenskreet, so te sê. En ek het dit in die diepste, donkerste tyd van my lewe geskryf. En julle is awesome, julle is awesome. Thank you, Jesus.